goeiedag, graad 9 is, en ons is bezig met les 20. Ons is bezig met een reeks lesse oor hersiening oor die werk wat reeds aangebied is op die online klasse. Die rede vir hierdie hersiening is omdat baie van hierdie vrae dan ook gaan voorkom in die opdragte wat jy nou weekliks moet doen. So jy kan twee opties uitoefen. Een, jy kan teruggaan en weer na van die lesse kyk. Dit is steeds beskikbaar hier op Oosterlig Online School. Jy moet net gaan klik op vorige lesse en dan gaan soek jy die les waarna jy wil kyk. Of die volgende klompie lesse gaan dan gaan oor die hersiening en ek glo as jy daardeur gegaan het, saam met jou notas, dan is jy reg vir die opdragte wat kom. So kry jou skrif nader, ons gaan hersiening doen, so jy hoef nie nuwe notas te maak nie. Jy kan gaga pause en teruggaan na die notas toe wat jy al reeds gemaak het in hierdie geval oor joernale en jy kan goedjies byskryf as jy wil of jy kan in 'n opsommingsboek weer die volgende aantekeninge maak. So kry jou goedjies reg en kom ons begin. So die hersiening oor joernale, nou hierdie hele hoofstuk waarmee ons gewerk het, is so ver in die online lesse, het gegaan oor verkope op skuld en dat ons dan gewerk het met debiteure. So dit was die heel groot opskrif oor alles en dan het ons nou na die verskillende afdelingkies onder dit gaan kyk. Nou wanneer ons net met debiteure of verkope op skuld werk, gaan ons kyk na drie spesifieke joernale. Want daar is drie aksies wat gaan plaasvind. Die eerste type transaksie wat kan gebeur, is dat ons op skuld kan verkoop. So dis ons eerste gedeelte. Nou wanneer ons verkoop op skuld, dan gaan ons werk in die DJ of die debiteure joernaal. Ons gaan werk met 'n duplikaat faktuur of DF en onthou hierdie nommertjies volg op mekaar. En ons gaan vier rekeninge gebruik, want ons verkoop met 'n verkoopprys, maar ek moet ook wys wat gebeur met die voorraad met die kosprys. En dit is dan die T-rekeninge wat saam met hierdie transaksie gaan. Die tweede transaksie wat kan gebeur wanneer ons met hierdie transaksies werk, is dat 'n debiteur hulle skuld kom afbetaal. Dit kan op meer as een manier gebeur. Die debiteur kom betaal ons met 'n cheque of 'n debiteur doen 'n EFT, nie, 'n elektroniese fondsoorplasing. Of die debiteur kom betaal ons in die winkel self, maar hoe ook al, dit is geld wat ons gaan ontvang. En daarom kom hierdie transaksie dan ook in die KOJ, onthou waar verstaan dit, kontant ontvangste joernaal. En omdat ons weet wie die debiteur is, hy werk mos met 'n nommer en met sy naam, gaan ons vir hom 'n duplikaat kwitansie uitreik, DKW, met 'n nommertjie. Nou onthou, in die KOJ het ons dan nou 'n nuwe kolommetjie. Die kolom is debiteure kontrole en ons gaan dan in ontleding van ontvangste skryf, in bank skryf en dan in hierdie kolom wat sê debiteure kontrole. Vir hierdie transaksie gebruik ons twee rekeninge en dis bank en debiteure kontrole. Bank word geld meer en debiteure word die skuld minder en daarom werk hy so om. Die laaste transaksie waarna ons gekyk het in hierdie werk was debiteure wat goedere terugstuur of wat afslag op hulle rekening wil hê. Nou vir dit gebruik ons die DAJ of die debiteure afslagjoernaal en dit is dan 'n kredietnota as die dokument. Nou kredietnotas en nommertjies gaan ook op mekaar volg. Net terwyl ons gou hierso stil staan, wil ek gou vir jou verduidelik hoe dit werk. Daar is altyd twee notas wat gestuur word wanneer goedere teruggestuur word. Die debiteur gaan 'n debietnota na ons toe stuur, saam met die goedere wat hy wil omruil. Wanneer ons sy eis toestaan, gaan ons dan 'n kredietnota uitstuur. Nou, hoekom gebruik ons dan 'n kredietnota? En juffrou, dit maak my so de mekaar. Nou, die maklikste om dit te onthou is wanneer ons 'n debiteur se rekening wil minder maak. En dit bring my hier na debiteure kontrole toe. As ek dit wil minder maak, moet ek aan die kredietkant skryf en daarom 'n nota wat sê krediet, kredietnota. So krediteer asseblief my rekening en maak dit minder, want ek stuur hierdie goedere terug. Nou, daar is twee maniere hoe ons hierdie goed gaan terugstuur. Ons gaan vier rekeninge hê wanneer ons afslag moet gee en die goedere kom terug en ons kan die goedere steeds gebruik. Dan lyk die rekeninge soos volg. Maar onthou, dit is ook so dat hulle dalk kan sê hulle hou die goedere,
hulle soek net afslag, dan gaan ons net hier die twee rekeninge gebruik. Oftewel, kan dit wees dat die goedere beskadig was en ons dit nie meer kan gebruik nie, maar dit was nie die kliënt se skuld nie. Dan gaan ons ook net die afslag gee en ons gaan niks by koste van verkoop beskryf nie. So dis 'n opsomming van die type transaksies wat ons onder verkope op skuld kan hê. Nou kom ons kyk hoe lyk hier die joernale self. Goed, so ons DJ is eerste aan die beurt en hier is die formaat van die DJ. Die formate is baie belangrik, want as jy weet wat se blokkies om te trek en wat se blokkies daar is, vul ons eintlik maar basies net die blokkies in. So al ons goedjies, al ons joernale kry 'n naam, debiteure joernaal van, dan gaan hier die besigheid se naam ingevul word en ons moet sê vir wat se maand is dit, want elke joernaal of elke maand het sy eie joernale. En jy gaan ook sien, hy het gewoonlik 'n nommertjie. Ek het nou sommer die nommer laat aanpas by die maand, nê, want Junie is die 6de maand, maar daar gaan 12 joernale in 'n finansiële jaar wees. Dit gaan dan net afhang van waar het ons begin. Goed, in ons dokumentblokkie, soos ek gesê het, saam met die DJ, gebruik ons duplikaat faktuur. En ek wil hê julle moet asseblief volledig werk met die brondokumente, nê, nie net faktuur nie, maar duplikaat faktuur met die nommers volg op mekaar. Dan die dag waarop die transaksie plaasgevind het, die naam van die debiteur wat by ons koop en in die folio kom daar die debiteur se nommer. Die D1 staan dan vir debiteur nommer 1, debiteur nommer 2 en hy hou sy nommer vir al die transaksies wat jy doen. Jy sal sien oral waar jy S. Smit se naam op hierdie bladsy sien, was hy as D1 in die folio nommer geklassifiseer. So hy hou sy nommer. Dan kom die verkoopprys in die verkoopkolommetjie, die koste van verkoop kry die kosprys, trek 'n lyntjie en tel die kolommetjies op. Nou waarheen gaan hierdie getalle? In die algemene grootboek gaan hierdie 10600 die getal wees wat ons by verkope en by debiteure kontrole gaan gebruik en hierdie 6625 gaan ons by handelsvoorraad en koste van verkope gebruik. Ons volgende joernaal is die DAJ of die debiteure afslagjoernaal. Weer lyk sy opskrif hier dieselfde. Eintlik lyk sy hele formaat dieselfde as die DJ. Al wat die verskil is, is hierso. Ons het debiteure afslag in plaas van verkope. Nou ja, ons gaan werk met 'n kredietnota en die nommertjies volg op mekaar. Die dae word ingevul, weer eens die persoon se naam, sy nommer en die bedrag afslag op sy rekening en dan wanneer goedere teruggestuur word en ons kan dit weer gebruik, kom die koste van verkope ook in. Wanneer dit net afslag is of die goedere was beskadig en ons kan dit nie weer gebruik nie, dan sal daar 'n nul in die koste van verkoop bestaan. Ons gaan weer 'n lyntjie trek en optel en hier het ek weer vir jou gesê waarna toe ons daardie spesifieke getal gaan gebruik. Ons laaste joernaal is dan die KOJ en so lyk syne. My bladsy is in hierdie formaat bietjie klein gewees, so hy het afgesny hierso by diverse rekeninge. Hier moet eintlik nou nog blokkies kom vir diverse rekeninge. En julle weet hoe werk dit, nê? Enige iets wat nie 'n kolommetjie van sy eie het nie, soos kapitaal, huurinkomste, kommissieinkomste, dit sal dan in die diverse rekeninge staan. Maar vir hierdie ander rekeninge, ons het die dokument, die dag waarop hy plaasvind, die persoon weer eens en as dit 'n debiteur is wat sy skuld kom betaal, gaan ek ook sy nommertjie in hierdie voorste folio blokkie skryf. Alle gelde wat ontvang word in die besigheid word in ontleding van ontvangste eerste geskryf, dan in die blokkie waarvoor dit was en in hierdie geval het S. Smit sy rekening kom afbetaal, so debiteure kontrole. Einde van die dag trek 'n lyntjie en gaan bank. R3000 in die bank. Hier is 'n voorbeeld van 'n gewone verkope transaksie, die verkoopprys by verkope, die kosprys by koste van verkope en dan is hier die laaste een weer 'n voorbeeld van 'n debiteur wat sy skuld kom afbetaal het. Aan die einde van die maand onthou trek ons lyntjies, al die blokkies word opgetel behalwe ons tel nooit ontleding van ontvangste op nie, want al die geld is reeds gebank. En hieronder skryf ek dan vir jou mooi na watse rekening in die algemene grootboek elkeen van hierdie goedjies gaan gaan. Ja, dit was dan nou 'n vinnige versiening van al die joernale wat jy nodig het, ook vir die volgende opdrag.
En dit bring my daarby. Onthou asseblief jou opdragte. Onthou om dit te kom afhaal by die groot hek. Onthou ook dan om dit betyds terug te gee. Ook in die boksie by die groot hek, sodat ek weer tyd het om dit te kan merk. Nou ja, tot ek jou weer sien. Lekker werk. Bly by die werk wat ons doen vir al die hersiening. Onthou jou opdragte. Bly in jou huis, bly warm en bly veilig. En tot ziens.